Konstruksieskemas is geabstraheerde meer algemene generieke formuleringe van gespesifiseerde morfologiese konstruksies. Byvoorbeeld, 'n vreemde taalspreker hoor vier woorde: mense, perde, kersse en stoele en dan op grond hiervan skep hy of sy die konstruksieskema dat die meervoud in Afrikaans met 'n e ee gevorm word, né? Nee? En dan wil hy op sy hierdie skema vir algemeen en dan kry hy 'n nuwe woord kaart en dan sit hy die e aan en dan word dit kaarte en dan kry hy 'n nuwe woord klip en dan wil hy die e aansit en dan word dit klip wat nog goed gaan as ons dit uitspreek, maar nie so goed gaan as ons dit skryf nie. En dan kry jy die woord tafel en dan wil jy die tafelse maak. Nou ja, dan loop alles skeef van daardie. Dis hoekom skemas ook in bepaalde kontekste reëls genoem word. Dis die reëls van Afrikaanse meervoud. Hoe vorm ons die meervoud in Afrikaans? Wat is die reël om verkleinwoorde in Italiaans te vorm ensovoorts? Ons gebruik egter die term skema. Nou, ek gaan die formulering van konstruksieskemas illustreer aan die hand van 8 stappe en dan gaan ek van die volgende datastel gebruik maak. Vier woorde alfabeties. Adressloos, aggressieloos, aldarloos en ambisieloos. So ons het adresloos, aggressieloos, aldarloos en ambisieloos. Die eerste stap, soos wat dit maar altyd gaan, moet enige data is bestudeer jou data. Wat sien jy raak? Wat verstaan jy nie? So jy sit gewoon 'n bietjie en staar na jou data. Adresloos beteken iemand het nie 'n adres nie aggressieloos beteken dus iemand wat nie aggressie of vorm van aggressie in hom of haar het nie. Altarloos is 'n kerk sonder 'n altaar en ambisieloos is 'n persoon sonder ambisie. So ons verstaan die woorde, ons kan hulle in sinne gebruik. Die adreslose man, die man is adresloos, die aggressieloose man, die man is aggressieloos, die altaarlose kerk, die kerk is altaarloos en die ambisielose man die man is ambisieloos dis die stap 1 ons bestudeer gewoon die data nou in stap 2 volg hierdie datastel 'n bietjie begin uitmekaar uithaal deur subgroepe te vorm en deur die voorbeelde te probeer kategoriseer en dit natuurlik enigsins moontlik is. Nou ons kan sommer klaar hierso sien, hierso's twee groepe in ons data stel. Die een groep is adresloos en altaarloos want dis konkrete goed, nê? Nee? Dis sonder 'n adres en sonder 'n uh, altaar. En dan is daar die meer abstrakte goed, aggressieloos. Dis meer emosie en ambisie is ook soos aggressie. Dit is ook 'n bietjie meer abstrakt, bietjie meer van 'n uh, Ek moes. Nadat ons dit mekaar het gehaal en sibgroepe gevorm, stap 3 is dan om die eerste voorbeeld te vat in jou datastel. Vat die eerste voorbeeld en op 'n hoë vlak, nie gedetailleerd etimologies nie, nê? Nee, ons wil hier werk met 'n hoë vlak. Analyseer jy en annoteer jy daardie eerste voorbeeld volgens die sewe stappe wat ons in 'n ander aflewering bespreek het. Nou op grond hiervan as ons dan 'n woord vat soos adresloos, kan ons sê adres is 'n konkrete naamwoord en dit verbind dan met loos en daardie loos is 'n adjektiefverder om vir ons dan die adjektief adresloos te gee. Adres, nomen, saam met loos, adjektiefverder gee vir ons adresloos die adjektief. In stap 4 voeg jy nou die betekenis van die konstruksie as hy geheel voeg jy by. En dit dui ons aan met 'n pyltjie met twee punte wat na weerskante toe wys. Aan die linkerkant kry ons dan die vorm hoe hierdie ding gerealiseer word en aan die regterkant kry ons die betekenis. En ons kan dis sê adresloos is tipies sonder en dan daardie n daardie naamwoord se semantiek sonder die semantiek van die naamwoord en dit wat daai naamwoord voor staan is adres dus sonder adres is wat dit beteken nou in stap 5 kyk ons eers of daar ander voorbeelde is wat ook hierby inpas sien nou ons maar saam met adresloos gaan aldaarloos en dan abstraheer ons so ons sê adresloos, altaarloos, wat is identies aan hierdie twee goed? Albei eindig op loos en kan ons oor adres en altaar abstraheer. Wat het hulle moet mekaar gemeen? Albei van hulle is konkrete naamwoorde. So dan kan ons sê, nou ja, X wat 'n konkrete naamwoord is, verbind met loos wat 'n adjektieferder is om vir ons 'n adjektief te gee met die betekenis sonder die semantiek van daardie konkrete naamwoord. In stap 6 herhaal jy dan stappe 3 tot 5 vir al die ander data soveel keer as wat jy nodig het om dit te doen. So in ons geval wil ons dit nou net een keer doen want ons sien aggressieloos en ambisieloos, daai aggressie en die ambisie is albei abstrakte naamwoorde wat verbind met loos en dit gee ons 'n adjektief. So nou kan ons in die 7ste gaan abstraheer oor hierdie twee konstruksieskemas. Onthou nou, ons het die een konstruksieskema, wat sê dis 'n konkrete naamwoord, wat met los verbind, en die ander een sê soos 'n abstrakte naamwoord wat met los verbind. En nou kan ons gaan abstraheer oor hierdie konstruksieskemas en hier nog 'n stap hier hoër vat en ons sê dis 'n naamwoord wat met los verbind om vir ons 'n adjektief te gee en dit beteken sonder die semantiek van daardie naamwoord. Nou en stap 8 gaan jy dan een stap verder en jy gaan soek na nog ander data om of jou konstruksieskema te bevestig of om dit te verander en te verfyn of dit uit te brei en aan te vul. Byvoorbeeld as ek in 'n korpus gaan soek vir data, dan kry ek sê nou maar argumente onthouwe 'n woord soos die verloos ek is die afgelope 5 jaar die verloos dan sien ons dit is nie net 'n vrye stam wat met 'n uh, loos verbind nie maar ons kry ook reduksiestamme wat daarmee verbind so ons kan die konstruksieskema op nog een vlak hoër gaan formuleer 'n ander interessante een wat mense dan in die data sien is die woord bruikloos so kry Agt gevalle in totaal, sulke sinne soos: Sy linkerarm is op men na bruikloos, want op een van die vyf partye het iemand hom met 'n mes in die elmbo gesteek. Of sonder water sal die landskap bruikloos lê. Of hier het Engelse en Duitsers om besit van 'n stuk aarde geveg wat op die oog afbra bruikloos gelyk het. So nou sien ons skielik da die woord nie in die woordeskat is nie maar dit iets niets besig is om te ontstaan dat ons nie net kry dat dit stamme is wat met los verbind nie maar ook 'n wortel soos hierdie bruik en dan kan ons begin soek of ons dit ook in ander voorbeelde kry Dus om saam te vat, ons formuleer konstruksieskemas deur eers ons data te ontleed, te bestudeer, te kyk wat daar aangaan, dan stapie vir stapie die data te analiseer, te abstraheer, nog data byte sit, analiseer, kyk of ons nog 'n vlakkie hoër kan gaan. In die konstruksie morfologie is dit nie so belangrik om sulke verskriklike abstrakte skemas te hê nie. Ons is tevrede met laaf vlak skemas, maar ons wil natuurlik probeer om 'n gemeenskaplikheid in die data te vind sodat ons iets interessants in ons in gegevens uiteindelik daaroor kan sê.